Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Vandag se skrif is uit Spreuke 29 vanaf vers 18 af. Hy sê: Wanneer 'n volk nie duidelikheid het oor die wil van God nie, verloor hulle koers. As hulle leef volgens sy wet, is hulle gelukkig. Ek onthou hierdie skrifgie nog uit my jong dae uit. In Engels het hulle gesê, "Without the vision, the people perish." En is dit nie so waar ook vir ons, vir elke mens nie? As jy nie God se visie vir jou lewe het nie, as jy nie God se plan het, God se stem hoor. Party vertaling sê openbaring van God. As jy nie iets hoor van God self af nie, gaan die mensdom onder. Hy weet nie waartoe om te gaan nie, hy het nie rigting nie. Ek dink soveel keer aan ons Afrikaners. Het ons nog God se visie? Hoor ons nog God se stem? Het ons 'n openbaring van God? Wat is ons doel hier op aarde? Wat is jou gesin se doel? Wat is jou doel hier op aarde? Sonder 'n duidelike stem van God gaan ons verlore. Weet ons nie hoe om te leef nie. Maar hy sê as ons volgens God se wil leef, God se stem, God se visie, dan maak God ons gelukkig. Kom ons bid dat ons God se visie en stem sal hoor vir ons lewens. Hemelse Vader, praat met ons, praat duidelik met ons. Ons wil u stem hoor. Ons soek u visie vir ons lewens. En deur die genade sal ons dit volg in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.